Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is hier saam met Chef David Steyn van Steyn's Culinary School. Goeiemôre David. Hoe gaan dit, Pierre? Weet jy wat? Dit blom oral, dit gaan wonderlik. En met jou? Dit gaan goed. Sal besig. Kan nie klaar nie. Nou maar mooi, jy sien dit is lekker om dit te hoor. Ja. Ongelukkig. Hoor hier, ons maak vandag 'n paar interessante goed want hier lê al reeds dinge waar ek vrae oor het. Ja. Hier ek hoekom gaan ons met borduitveers werk? So daai is tofu. O, dis tofu. Ons doen oosterse goed. Ons doen oosterse goed vandag. Ons is vandag weer in Suid-Korea. Ons maak 'n dis, die Koreaanse naam is kimchi jjigae. Wat? Ja, kimchi jjigae. Kimchi jjigae. Ja. So met kimchi. O, kimchi dis die koolbesigheid. Ja, dis die koolbesigheid, dis die gefermenteerde kool. Dis die Koreaners baie trots op kimchi. Hulle noem dit hulle nasionale dis. En dit het UNICEF status en alles en dis baie goed vir jou maaggesondheid ook. Rarig. Want dit gefermenteerde kool. My maska so sport Ja, wat ook 'n UNICEF status het. ja. Want dis uniek in 'n area nie. Ja. Soos kimchi nou uniek is in Suid-Korea. Ja. So kimchi is 'n baie spesifieke reuk en geur. Wow, hy sterk. Dis die fermentasie. Dis die fermentasie. Dis ongelooflik wat fermentasie doen aan iets soos dit is die smake. Mense as jy nou nog nie gefermenteerde kos geëet het nie. Dis in die lyn van jou sauerkraut en daai klas van goed. Dit is merkwaardig die smaak. So ons maak 'n kimchi stew. Dis 'n baie lekker winterdis. Hy's lekker geur, is lekker warm en tradisioneel hulle bedien hom tradisioneel in 'n stone pot. So jy kry hom as jy by res en kry kom jy dit in 'n kook en dan die klip bakkie waarna hy kom, hy borrel nog so in die bakkie as hy by jou aankom. Dis verskriklik lekker. Nou, Ja. soppies. Ja. Ja. So wat ons nodig het, Ja. ons het 'n bietjie varkvleis. Ons het hierso 80 gram pork belly. Ek weet nie wat die Afrikaans is vir pork belly. Varkpensie. Varkpensie. Varkvel. Ons het 'n kwart blok tofu wat ek net opgesny het. Ek het 5 ml sojasaus, 5 ml chili flakes en 5 ml suiker. Die suiker is vir jou dis jou as jy dit wil gebruik want dit vat van die brand weg. En dan het ek hierso 200 ml ryswater. Ryswater. Ja, so want Nie ryswyn. nie ryswyn nie, ryswater, Nee. want ryswater tradisioneel bedien die mense hierdie met sushi rys en sushi rys is nogals 'n proses. Ons het 'n sushi chef gehad by ons skool een keer en hy het vir ons gesê om te kwalifiseer in Japan as 'n sushi chef nou, Ja. vat jou 'n jaar net om rys te was. Rarig Net om die rys te maak om 'n vat 'n jaar. ryswasser te word. Maar rys vat jou 'n jaar. So ons vat die varkie, ons gaan hom net bietjie braai dat hy lekker bruin word. Jou pot is lekker warm, baie lekker pragtig. Ja. Jy kan vir my solank die kimchi net 'n bietjie fyner. So wag, hierdie kimchi het jy nou gekoop in die winkel. Ja, ek het hom by die Koreaanse winkel gekoop. Ek het nie tyd gehad om my eie kimchi te maak nie, maar dit vat nog wat 'n proses. Fyn kap, hoe fyn? So fyn soos jy hom wil hê, so net so Ek gaan nie met my hand vat nie, is dit oukei? ja, is reg. Want ek het gaste wat nou my gaan ruik. Nie dat kimchi sleg is nie, inteendeel, die chili en die knoffel daarin en die gemmer. Wat is alles in kimchi gewoonlik? So basiese rundown van Ja, bestanddele. Wat is alles in? daar's chili flakes, visolie, 'n bietjie van die Koreaanse gochujang, die daai rooi Gochujang sous. Ja. Dis nog 'n ding. Gochujang. Onthou Okay, dit? jy's reg so. Eerlik, sit alright so. 100%. Ja, Nou, weet jy, nou, wat 'n mens kan doen met 'n halwe hand. Nou gaan ons die kimchi bysit, dan gaan ons hom net 'n bietjie braai. En kimchi is 'n geur, jy moet hom rou prooi op een manier en as jy hom kook, prooi hy op 'n ander manier. Ja. So ons gaan hom net 'n bietjie kook, dat hy net 'n bietjie saam met die varkie net gaar word. Ons het eintlik te minder tyd oor as ek gedink het, maar ek wil nie jou jaag nie, want dit lyk so lekker. En dan gaan ons ryswater bysit. Ryswater, en dis die rys wat jy natuurlik afgooi van water, die water wat jy afgooi van as jy rys gekook het. As jy die rys gewas het. Gewas het? Die sushi rys. Hier, Want onthou jy gebruik sushi rys, en met sushi rys met jy vat 'n jaar om rys te was. ja, was. So as Okay, jy die goed. rys gewas het, gooi hom by en dan gooi ons sojasaus by. Sojasous altyd lekker En saam met ons chili gefermenteer. flakes. Bietjie chili, mens kan nooit verkeerd gaan nie. So jou chili ook, dis op jou eie smaak voorkeur.
En dan kook jy hom net so 'n bietjie by en as hy gekook het, gooi ons Tofu. by. En tofu koop jy waar? Jy kan hom by Woolworths kry. Nee, is dit so maklik as dit? maklik Kettingboekeltjies en die suiker sê jy is om die brand potensiële brand van die chilies, van die pepers bietjie minder te maak. Ja. Hoe werk dit? Is dit soetigheid maar 'n teenstander vir brand? Ja. So dis hoekom as jy 'n curry of ietsie jou Indiërs gee vir jou daai lassie, daai melkdrankie, Ja, die lassie, ja. die lassie, want die laktose van die melk neutraliseer die brand van die curry. En suiker dan doen dieselfde ook. Ja, want die sukrose en die suikers gaan die brand weg. Die sukrose van die suiker weg. Ja. Maar van die brand weg. Van die brand weg. Ek is besig hier om te leer. Okay, goed, ek het dinge verkeerd gesê. So dis hoekom as jy chili of as jy jou kos toe brand, gaan iemand vir jou sê kry 'n glas melk. Nie omdat dit melk is nie, maar omdat die laktose in die melk die brand neutraliseer. Sukrose en laktose. Ja. Nou maar hoor hierso, daar's nog rys langs die kant ook. So dis net om mee te bedien as jy hom eet. Tradisioneel kry jy jou sop en jy eet hom met 'n bakkie rys. So die rys wat jy gebruik om te eet, die water wat jy tradisioneel ook sushi rys en dan omdat jy die sushi rys gemaak het, jy die water wat jy mee gewas het, jy gebruik die water wat die rys wat jy kook As die jou basis vir die sop. Ja. Okay, so dit kom dan in 'n sopbak, die rys kom daarby. Hoe eet 'n mens dit? Hoe lank moet hy so prit eerstens? Hy moet vir so 5 minute. 5 minute. Okay, so ons gaan nie nou die ideaal dit gaar kry nou al nie. Televisietyd, dis hoe dit werk. Maar as jy hom bedien in die bakkie, hoe eet jy hom saam met die rys? Hoe werk dit? Ja, maar moet jy rys ingooi saam met die So ek eet dit gewoonlik, jy vat 'n happie rys en dan doop jy die rys in die sop en dan eet jy hom saam. Of jy kan die rys lepel so skep jy so 'n bietjie sop by. Ja, Maskas, dit is fantasties. Ek kan nie dink hoe die gefermenteerde kool die maar jy kan hom so ryk op. kimchi gaan. Lekker somersoppie. Dis 'n somer-oosterse soppie, Suid-Koreaans. Dankie David. Dit is 'n groot plesier. Blinkplan. Jy weet gister het ons oor curry gepraat, ons het butter chicken gemaak. Vandag maak ons hierdie kimchi sop. Jy sien ons verskaf winterplesier. Nou ja, dis dan Chef David Steyn van Steyn's Culinary School. As ons terugkom na die advertensiebreek, dan gesels ons oor tune getiteld Polariteit. Hi.